Ons gesels vandag bietjie oor lot 8, DHL 2169. Dit is 'n heterozygotiese Puna bul wat hierdie jaar op ons veiling gaan wees. Die bul is baie indrukwekkend ten opsigte van sy bouvorm. Hy het 'n goed ontwikkelde nek en skof wat mooi aansluit na sy skouers met uitstekende sprong van rib. Aansluiting van voorlyf na sy middelstuk is baie sterk. 'n Bul wat 'n indruk maak met volume en kapasiteit. Hy is regdeur breed en regdeur diep. Dis 'n bul wat in enige Puna kudde 'n positiewe bydrae kan maak. Die bul is baie sterk ten opsigte van baie eienskappe en ook as ons kyk na sy teelwaardes, sien ons dat hy 'n speendirek het van 123, 'n speenkalfwaarde van 112. Die bul het 'n karkaswaarde van 120, groeiwaarde van 106 en verseker 'n bul wat op bouvorm en genotipe 'n barshou kan slaan op 'n gevorderde Bonsmara kudde. Onthou, die 26ste Junie het ek en jy 'n afspraak. Merk dit van in jou dagboek.